jy is bekommerd oor waar die einde van die maand se voorsiening vir die huisrent sal kom. Goeiedag julle. Ek het net 'n bietjie woord wat ek met julle wil deel nou. So het jy al ooit gevoel dat julle dalk in 'n storm seisoen is in jou lewe waar dit kan ook wees jy moes iemand van die dood af staan of jy is bekommerd oor waar die einde van die maand se voorsiening vir die huisrent sal kom of die kos en so aan die koskas is leeg of jy gaan deur egskeiding storms in ons baie. So ek wil net vir julle 'n bietjie skrif deel. Jy het Lukas 8 vanaf vers 22. Dit sê Jesus kalmeer 'n storm. Enig het Jesus vir sy disippels gesê, kom ons vaar oor na die ander kant van die meer. Hulle het in 'n skuit geklim en begin oorvaar. Op pad oorkant toe het Jesus gaan lê om te slaap en terwyl hy slaap, het die wind begin opsteek. 'N Ewige storm het losgebars wat hulle wou laat ondergaan. Hulle was in lewensgevaar. Die disippels het hom wakker geskud en geskree, leermeester, ons is besig om onder te gaan. Jesus het die siddende wind en golwe bestraf, die storm het bedaar en alles was weer kalm. Toe vra hy vir hulle, waar is julle geloof? En hulle was vervul met onsag en verbasing. Hulle het vir mekaar gesê, wie is hierdie man tog dat hy selfs die wind van die golwe opdrag gee en hulle hom gehoor saam. So ja, Jesus het geweet dat 'n slegte tyd dat hy sy disippels gestuur het om die rivier oor te moes gaan na die ander kant van die berg toe. En selfs ten spyte van die storm wat daar was, het Jesus al klaar gaan wag op die ander kant van die berg. Hy het aan die slaap geraak, maar hy het geweet as 'n slegte tyd en 'n slegte seisoen om op daardie oomblik sy disippels die opdrag te moet gee om op die boot te gaan en te vaar in hierdie stormwind wat op pad is. Nou baie kere gaan ons ook deur sulke seisoene in ons lewe en ek wil julle net bemoedig vandag dat ten spyte van die seisoen, ten spyte van die storm wat in ons lewens aangaan, wat ook al in die hart roer, klou vas aan die Here, want God het geweet dat se slegte tyd en hy het nog steeds dat deur daardie storm gaan en veilig aan die ander kant uitkom. So ek wil net julle vandag sê, hou vas, klou vas en dien die Here met alles wat julle met jou hele krag, hart en verstand. Go all out for Jesus. Amen. Dankie julle.